'n hele vibe. Teezy se flow is ook great op die beat. Sy gevaarlike flow en lyrics smelt mooi saam. En dit maak dit nou 'n great song. Dis van my favorites op die project. Nee, ek like it. Okay, volgende track. Nou die track se naam is What's up guys, welkom by nog 'n episode van Rymklits Kritiek Track Reviews en Breakdown. Vandag review ons Teezy se latest project Stappie vir Stappie. Vir die wat Teezy ken, hy het 'n album gedrop aan die begin van die jaar dink ek, wat baie flames is. Ek hou baie van hy album. Die album se naam is Fools in My. Drop 'n comment as jy wil hê ek moet hou ook op react. Ja. Okay, die project bestaan uit 5 songs uit, getitel Stappie vir Stappie, Almal soek iemand, Tyd en Stadig vat. En die laaste track is Skud jou lyfie. Die eerste track is getitel Stappie vir Stappie. Nou, hy het die beat self gemaak en hy het die video self geskiet van die song en hy het dit produce self. Nee, ek salute die man se work ethic. Nee, regtig, die man se ambisie is net so deur die dak. Hy's duidelik, nee, regtig. In die track adres hy op waar hy gevisit en waar hy nou is. Nou, die man het 'n gevaarlike audience opgebou vir homself met 800 subs op YouTube en 'n gevaarlike following op Facebook so. In my opinie het die man goed gedoen sover. Nee, regtig. En ek like it. Ek support die man regtig en nee, ek like sy work ethic. Nee, regtig. Dis duidelik. In die tweede verse adres hy die people wat hom wil support, wat hy van sy numbers en hy sê, moet ek eers op die TV verskyn voordat sy my gaan raak sien. Moet ek eers te verdrink in die fame voordat sy my gaan waarneem. En hy is nou as waarheid wat die man nou regtig apparaat van die mense wil net hê sy moet hulle is snaaks, hulle kom as hy nou 'n groot following het, as hulle nou likes. Ek het die man se musiek geluister toe die man nog underground was. Hy is nou as die man nou het gemaak het ontop. En hy is die waarheid wat die man sê. Het is so, sy moet famous is dan voor hulle nou kan sê, nee, ek het die man se musiek geluister voor die man nog op die TV gekom. Dit is al die fake fans ko in as hy by die top is. Nee, regtig, is waarheid wat iemand praat. Dis ook hou ek van die song baie. Die chorus en die bridge van die song is 'n straight up masterpiece. Nee, regtig, is iconic. Ek noem dit iconic van is 'n great chorus. Die man sê, is okay, hulle sien nie jou waarde nie. Is okay, hulle gee jou nie aandag nie. Is dieselfde mense wat jou onderskat het van die eerste dag af wat jou laaste sien. Is hulle wat altyd jou naam wil skree. As jy dit eendag maak, gaan hulle daar wel wees. Maar as jy hulle niet om vir jou te support, dan staan hulle in die skade weer. Straight up fix is waar wat die man sê en nee, regtig. Ek hou van die song regtig. Ek hou van dit baie. Is my personal favorite. Is in Rymklits top 10 Spotify playlist. As jy het nog nie follow nie, klik die link in die description in. Nee, regtig. Ek hou van die song regtig. Al my upcoming Rymklits en Afrikaanse rappers moenie opbou wat julle doen nie. Soos die man sê in die chorus, is dieselfde mense wat jou onderskat het van die eerste dag af wat jou laaste sien. So ja, hou aan met wat julle doen. Nee, regtig. Die song is 'n anthem vir die upcoming artists. Nee, regtig. Ga luister die song. Dis 'n great song. Dis 'n masterpiece. In my opinie is die song 'n masterpiece. Ja, ek rekommendeer julle om die track te gaan luister en
Ja, oké. Volgende track. Nou, die track zijn naam is Allemaal Zoek Iemand. Dat is geproduced door Ancient. Nou, ik wil niet een shout-out geven Ancient. Hij man is niet zo'n dope producer. Nee, richtig. Hij man maakt great beats. Ik follow hem op Instagram. Ja, shout-out Ancient. Ze is een dope producer. Oké, ja, verder in die song. Nou, in die track Detail Teasy. Zijn speciale persoon wat hij zoekt. Een lijn wat uitgestaan het in die track voor mij is die lijn waar hij wijst. Ik zoek iemand om mij kans te geven. Niet de kans om mijzelf te wezen. Nou, hoe komt die lijn uitgestaan is voor mij is because baie jongens zijn naar een andere persoon toe als hulle bij meisjes is en vrouwmensen is. En dat is hoekom als jy nou die speciale persoon kry wat jy by jouself kan wees en jylle altyd gemakkelijk met het. Nee, kaf aan my bro. Richtig. Because she's for keeps as jy jouself kan wees by jou persoon. Nee, dat is hoekom hy lyn uitgestaan het vir my. Dat is 'n dope song en die chorus. Die chorus is baie catchy. Jy sal sommer saam sing na jou eerste luister. Ons almal soek iemand. Nee, richtig. Dat is 'n catchy chorus. Ik like die song richtig. Ik like het baie. Oké, volgende track. Nou, die track zijn naam is Tijd. En dat is nog een track op Ancient Production. Nou, Ancient doen weer zijn werk op die en het is een great beat. En nou, ik heb een snippet van die track gehoord op TZ's Instagram account. By the way, ga followen TZ op Instagram. Dope. Ja. Nou, toen ik het hoor op Instagram, die snippet, toen zei ik, nee. Ik hou van die song, richtig onmiddellijk. En toen die song nou ten volle vorm komt, toen like ik het eerst. Nee, richtig. Ik like die song, richtig. Daar is een lijn in die track wat mijn aandacht gevangen heeft. En dat is die lijn waar je zegt, ik heb mezelf geonderschat en niet besef. Ik zo op een vlak waar ik die mensen met mijn muziek motiveer. Hoe kan je niet dat beseffen die... Nee, richtig. Jouw muziek is great easy. Toen ik voor op die tracks had voor mij gemotiveerd. Nee, richtig. Is op een mission. Tracks zo struikelblokken, sacrifices en X net mens. Hij tracks is straight up masterpieces. Nee, richtig. Ik like het heavy. Dat is nou nice. Ja. Oké, volgende track. Nou, die track zijn naam is Stadig Vat en dus nog een track op een Ancient Production. Oké, nou, die track, stapje voor stapje, in tijd, is mijn 3 personal favorites op die project. Nee, nou die is een lekker smooth vibe. Voor mij is die van Ancient's beste beats. Ik heb nog niet anders gewoond, nou kan dat in volle niet. Maar die is van Ancient's beste beats. Ik like hij saxofoon op die chorus. Yo, hij dan ko smooth die. En dat is niet een hele vibe. TZ's flow is ook great op die beat. Zijn gevaarlijke flow in lyrics smelt mooi samen. En dat maakt het nou een great song. Die is van mijn favorites op die project. Nee. Ik like het. Oké, volgende track. Nou, die track zijn naam is Skut Jou Lijfie. Die beat is gemaakt door Asthmatic. Ik heb nog iemand omgehoord niet. Maar hij heeft een goede first impression gelost met die fire beat. Ik like die beat. Het is een great beat. Ik hou van het, ja. Nou, in die track oefent TZ zijn storytelling ability op een track. Ik like die story wat hij vertelt in die track. Nee, dat is een lekker sterk story. Het zal laten lachen een beetje en zo. Nee, dat is een great song. Alleen wat ik snaaks vond, is die lijn waar je zegt, ze zei van mij, you only love once. En ik zei van haar, ik lieve dan elke dag. Hij lijn, ja. Hij is een kwaai lijn, hij. Maar verder like ik
die atmosfeer van die song. En die song laat sy net smile. Hoe smooth die man go op die house beat. Nee, dat is a great song. En ja, so al die 5 songs, ek hou van het regtig. Dit sit mooi aan mekaar, 'n goeie body of work. En ja, ek kan nie wag vir nuwe musiek van Teezy nie. Die man maak net great songs. Nee, regtig. Ja, so my rating vir die hele project is 'n 10 uit 10. Ek like die project, dis great. My 3 favorite songs, soos julle gehoor het, is Stadig Vat, Tyd en Stappie vir Stappie, of course. En nee, dis great, ek like het, regtig. Okay, dankie vir die wat gewatch het. Moenie vergeet om die video te like. Al die likes help die video. Die video's baie uit. Follow my op Instagram. En follow my op Facebook. Okay, dankie vir die wat gewatch het. Rymklets Kritiek, signing out. Is okay wat ek wens vir jou sterkte. Is okay julle sien nie jou waarde nie. Is okay julle gee jou nie aandag nie. Is dieselfde mense wat jou onderskat het van die eerste dag af wat jou laaste sien. Is hulle wat aan het jou naam wil skree, as jy het enig maak en hulle daar wil wees. Maar sy hulle nie dit vir jou te support en dan staan hulle dan in die skade wie. God sê kon sy music is nonsense. Toe besef sy is eindelijk so awesome. Onderskat my nog terwijl ek onder is. Maar sy gaat kom nie dat sy getops is. En die vibe wat het viel in my songs in. As die goed wat het viel in my boss in. Stap vir stap van ek een